Welkom. Jy luister na Kort en Kragtig met Fanny Meyburg. Kom ons word kragtig deur die woord. Goeiemôre. Ek wil met jou vanmôre gesels oor afsondering en stilte as deel van ons onderwerp rondom geestelike dissiplines vir die Christen lewe. Jy weet om geestelike doelwitte te bereik, is dit nodig dat ons sal afsonder en ook stil sal wees in die proses. Stilte is nodig wanneer ons lees, wanneer ons skryf en wanneer ons bid. Hierdie stilte is nie net 'n uiterlike stilte. Daai stilte hierdie geraas wat van buite afkom wat ons moet uitdoof nie, maar dit is ook 'n innerlike stilte. Wanneer jy die stem van alle innerlike kommunikasies sal kan stil maak. Daai stilte. En dan natuurlik afsondering is wanneer jy onttrek vir minute of ure of selfs daar om primêr te fokus op spesifieke geestelike doelwitte of selfs net om met God te kommunikeer en dan terugvoering van God te ontvang. Jy weet stilte en afsondering sal jy vind loop meeste van die tyd tog maar hand aan hand saam. En dit is nodig in die raserige besige wêreld waarin ons lewe om jouself 'n bietjie te kan stil word. Dit is interessant om te sien dat mense nie meer stil en alleen kan wees nie. Is dit nie interessant nie? Die resies van ons tyd en die geraas van die tyd het gemaak dat ons nie stilte kan hanteer nie en ook nie kan afsondering, alleenheid kan hanteer nie. Iewe selfs as 'n mens wil slaap, moet ons baie keer na musiek luister, baie van ons. Ehm ek het gevind dat in die somer, wanneer dit koel cool word en dit is reënryg en so, dan as dit mos koel, cool, nê? Maar dan wil 'n mens nog steeds 'n waier byvoorbeeld aansit want die geluid wat jy hoor, jy's so gewoond aan die geluid in die nag dat dit voel vir jou as dit stilte is, da kort iets. Dit is die tyd waarin 'n mens tog lewe goed waarna 'n mens gewoond geraak het. Maar die ironie van die saak is dit. Jy kan nie werklik luister as daar nie stilte is nie. Sommige van julle gaan nou 'n bietjie met my verskil en uh, is dit asof 'n mens makliker kan leer as jy nou goed luister, maar ek praat van wanneer daar kommunikasie na jou kant toe kom en wanneer jy na 'n stem moet luister, innerlike stem moet luister, dan kan 'n mens nie luister as daar nie stilte is nie. Stilte en afsondering is nie as ek dit so kan sê, is amper nie meer in die mode vandag nie, vandat tegnologie so geweldig uitgebrei het nie. Tog is dit 'n belangrike komponent in ons geestelike dissipline. Kom ons voer 'n bietjie redes aan vanmôre vir stilte en afsondering. Nommer 1 sal ek sê om te kan volg in Jesus se spore. Dis hoekom ons moet stilte en afsondering hê. Daar is vier basiese skrifte wat wys hoe Jesus in stilte gaan afsonder het. Matteus 4:1, jy onthoubaar hy gaan afsonder het in die woestyn om versoek te word. Hy was in alleenheid geweest om te gaan vas en bid. Matteus 14:23, op die berg het hy gaan klim en hy het alleen gaan bid. Markus 1:35, vroeg in die môre, nog diep in die nag het hy alleen gaan bid. In Lukas 4:42 In die môre het Jesus na 'n verlate plek gegaan. Jy weet almal wou by Jesus wees. Ek glo volgens die mense, die algemene mens, het hulle geglo Jesus kan almal se behoeftes aanspreek. Wat sou was? Maar ten spyte van die populariteit van Jesus, die aandrang van die skare om by Jesus uit te kom, het Jesus altyd na die bron van sy krag gegaan in stilte en afsonder. Die tweede gedagte rondom hoekom ons moet stil wees en in afsondering wees is om God se stem beter te hoor. Jy weet 'n mens moet die aardse klanke uitdoof om die hemelse klanke te kan hoor, om God se stem te kan hoor. Jy hoef nie so seer op die berg te gaan of baie ver te trek soos in Moses en Elia nie, maar jy moet tog net na 'n plek gaan waar jy ongestoord en in stilte kan konsentreer. Die derde gedagte en dit is om uitdrukking te kan gee in aanbidding voor God. Stilte is een manier van aanbidding. Habakuk en Sefanja maak hierdie gedagte duidelik in Habakuk 2:20. Hy sê maar die Here is in sy heilige tempel. Swyg voor hom, o ganse aarde. Sefanja 1:7 sê swyg voor die Here, Here. Ek wil vir jou sê ons moet nie dink dat aanbidding net deur woorde en sekere aksies moet geskied nie. Wat sê stilte? Stilte sê tog ook ek luister of ek is net hier by u, my God. Ek weet jou woorde is nie so seer belangriker as jou stilte en eerbied voor God nie. Die volgende rede, dit is tog as 'n uitdrukking van geloof teenoor God. En Dawid sê dit in Psalm 62 en so kan Jesaja 30 vers 15, Psalm 62 vers 2 en vers 6 sê hy, ja my siel is stil tot God, want van hom is my verlossing. Wees net maar stil tot God my siel in vers 6 want van hom is my verwagting. Dis 'n uitdrukking van geloof teenoor God. Stil voor God in geloof dat God tog weet, tog verstaan en die verlossing sal bring. Jesaja 30 vers 15 want so sê die Here Here, die Heilige van Israel, in terugkeer en rus lê julle heil. In stil wees en vertroue bestaan julle krag. Kyk wat is die krag? Die krag lê om in stilte voor God te wees, nie te murmureer, murmer nie, nie te kla, nie te vra, nie te smeek nie, stilte. Ja, geloof in God word baie keer deur woorde geuit, maar duidelik is 'n gebrek aan woorde, jy's 'n uitbeelding van ons absolute vertroue in Hom. Die volgende gedagte en dit is om verlossing van die Here te soek. En dit is mooi hoe Jeremia dit uitdruk in klaagliedere 3 vers 25 en 26. Hy sê goed is die Here vir die wat op Hom hoop vir die siel wat hom soek. Dit is goed om in stilheid te hoop op die hulp van die Here. Hierdie stilte voor God is 'n tyd van refleksie op jouself. In stilte sien jy tog wie jy is in die lig van God se woord. Jou geestelike toestand, jy sien jou sonde, jou tekortkominge en dan gebruik jy die toetse uit God se woord om jou ware kondisie te bepaal. En deur die stilte bewerk die Here jou verlossing volgende gedagte en dit is om fisies en geestelik herstel te word. Jy weet die mens moet geestelik sowel as fisies na homself omsien na mate die verwagting en die vereistes wat die lewe van 'n mens verwag. En daarom het Jesus ook op 'n stadium, hy vat sy disipels saam met hom na tye van stilte en afsondering om fisies te gaan rus, Markus 6 vers 31. Jy weet ek en in in veral my vrou sê dat ons moet 'n bietjie wegbreek, maar Ons moet gaan na 'n plek waar daar absolute stilte is. Hamer nie mense wees en geen verpligtinge en verantwoordelikhede nie. Hoekom? Nie omdat ons nie van mense hou nie, maar ons het almal tye van absolute stilte nodig. Geen mense, geen verpligtinge, want ons het daardie afsondering nodig om geestelik maar ook fisies te ontlaai en weer te herlaai. 'n Volgende gedagte wat baie hierby aansluit en dit is om geestelik perspektief terug te kan kry. Dit wanneer jy instil te gaan afsonder voor die Here, dan sal jy vind dat hoe meer en beter perspektief jy ontvang vir die situasies wat op jou tafel lê. Vir my en my vrou het ons beste gedagtes, ons beste planne uit gekom juis in tye wat ons in afsondering was, weg van die gejaag, weg van die normale, weg van die vrae van baie. Ons het ons stilte en afsondering gegaan en daar het ons baie antwoorde en perspektief gekry. Die volgende gedagte en dit is om die wil van God te soek. En dit is baie keer een van die enigste redes hoekom mense bereid is om af te sonder en om stil te wees voor die Here, want ons soek die wil van die Here. Jesus het dit in Lukas 6 vers 12 en 13 het Jesus uitgegaan op die berg om te gaan bid en die hele nag by God deurgebring en die volgende môre het hy gekom en hy het die 12 gekom kies, die 12 apostels. Jesus se aksie het gevolg op sy afsondering. Hoeveel te meer nie my in jou tyd van afsondering om die wil van die Here dan te soek nie. Die volgende gedagtes en dit is om te leer om jou tong te beheer. Hierdie is nogal 'n moeilike ding. Jy weet Jakobus 1:27 sê as iemand onder julle meen dat hy godsdienstig is en sy tong nie in toom kan hou nie, maar sy hart mislei, hierdie godsdienst van hierdie man is te vergeefs. Hy sê in Jakobus 1:19, hy sê jy moet vinnig wees om te luister en stadig wees om te praat. Tye van stilte leer jou om minder woorde te gebruik, maar die woorde wat jy gebruik om dit wel te gebruik wat waarde het en wat krag het. En so ook wanneer 'n mens, baie Jesus sê 'n mens moet nie baie woorde oor en oor en herhaal en herhaal nie. Wanneer 'n mens bid, moet jy woorde van waarde, moet jy bid ook teenoor die Here. Dit is wat stilte doen. Dit bring 'n dissipline aan jou tong. So, kind van die Here, stel vir jou doel wat op om minder te praat, meer te luister. En dan vind tye, skep geleenthede en vind plekke waar jy gereeld kan gaan afsonder. Doen dit as deel van 'n geestelike dissipline. Seën in vrede tot ons môre verder gesels.